Psalm 34 vers 9 sê: "Beproef en sien dat die Here goed is. Geseënd is die persoon wat op hom vertrou." Ons almal het al aanskou wanneer iemand iets byt wat glad nie lekker is nie. Daardie gesigsuitdrukking wat volg en die volgende wat daardie persoon doen, is om jou te probeer oorreed om ook te proe. Wat ek en jy eet, hang van onsself af. Niemand kan jou forceer om iets te eet wat jy nie van hou nie. Wanneer iemand dit offer, het jy die keuse om dit te verorber of dit van die hand te wys. Vandag moedig Dawid my en jou aan om te proe en te sien dat God goed is. Maar niemand kan jou dwing nie. Jy het die keuse oor wat jy in jou hart, jou siel, jou liggaam en in jou gedagtes insit. Baie mense sal probeer om jou te oorreed. Hulle sal jou skrif gee wat jou die krag sal gee om wat dit ook al is in ander perspektief te sit. Hulle mag jou probeer oorreed met stories oor hoe God hulle gered het, maar op die ou einde, wat jy kou, hang af van jou. Wil jy nie vandag maar jou mond oopmaak en proe en vir jouself sien dat God amazingly goed is en hy seën die wat hom vertrou? Abba Vader, Here, baie baie dankie dat ons U kon leer ken. Dankie dat ons kon proe en sien dat U waarlik goed is. Ons eer U en ons loof U en ons prys U net vandag vir U ongelooflike, onvoorwaardelike liefde. In Jesus se naam. Amen.